Ons vanmôre die 17de Januarie. Ons is nog steeds met die meditasies besig wat uit die weg na die eenheid deur die liefde boek kom. En ons is nou by hoofstuk 51 by hierdie baie belangrike meditasie. Hier begin die dinge nou in alle erns vir ons die hele wese, ons hele innerlijke wese word nou aangespreek. Nou ja, kom ons lees om, is bietjie lang vanmôre. Mag julle dus weer eens in ooreenstemming met julle vrye wil, julle bewussyn van die menslike liggaam losmaak en aan die siel teruggee. Gaan saam met my in meditasie. Nou die vorige meditasies was juis dat jy jou bewussyn in die siel bou wanneer jy in gebed gaan en nie dink aan die aardse en die vleeslike dinge, jy gaan heeltemal daarby verby. Nou met daar die kennis en daar die oefening wil hy die volgende hê. Vers 18. Jy moet regop sit, jou hande losies in jou skoot geplaas en albei voete moet op die vloer wees. Die sitplek van jou siel is aan die agterkant bo-op jou kop. Ek, Yeshua die gesalfde, plaas my hand saggies daaroor en my krag pols daarin. Jy sal nou die bestraling van die siel aan die agterkop voel. Dit is dan nou wanneer jy in hierdie posisie gaan sit en dan wanneer jy jouself losmaak van jou menslike liggaam. Dis wanneer jy in diepe, diepe meditasie of gebed gaan. Meditasie is maar 'n ander naam vir gebed, want dis wat gebed moet wees. So, dit het niks te doen met enige ander rituele wat die oosterlinge doen nie. Hulle sit gewoonlik plat op hulle bas met hulle voete gekruis en hulle hande op gekruis voor hulle. Dit is glad nie wat ons hier doen nie. Is net 'n rustige, gemaklike posisie waarin hy baie belangrik jou voete moet anker op die aarde. Sekerlik verkieslik kaalvoet is beter as skoene. My broer, my suster van die lig, ek groet julle. Julle het ver gereis en steeds is julle so naby aan my. Kom, laat ons julle aardse kleed saam bestraal, sodat die mens die krag kan voel. Nou die mens is die vlees wat van julle afkom, die krag wat met my verenig het, sodat alle selle van julle aardse liggaam deur hierdie krag aangeraak kan word, sodat julle selle in belyning kan kom met my en met Elohim, die ewige heilige Vader, met wie ek een is. Nou die selle hier is jou kleinste boustruktuur wat ons maar dan die DNA of in Afrikaans is het DNS noem. Dit is daar die selstruktuur wat ons onlangs geleer het dat Vader se naam is geskrywe op daai DNA. Jod, hy, waf, hy in Hebreeus is reg deur jou DNA struktuur geskryf. En al hierdie dinge wat nou met ons besig is in die wêreld om plaas te vind is om ons DNA te verander. Nou kan jy mos nou sien, haal die naam van Vader uit, haal die Jod, hy, waf, hy, hee, uit, dan word 'n ander chaotiese naam geskryf, of ontstaan dan. En wie is Satan? Hy is die vader van chaos. En dis wat hy doen nou in die liggaam. Nou net voor ek hier begin het, lees ek van 'n ou wie se ma, se pa, se broers, almal kort weke na hulle inspuitings dood is. Dis skrikwekkend hoeveel honderde duisende miljoene eintlik mense nou sterf en dit word nie berig nie. As iemand nie nou kan sien dat daar 'n komplot in die mensdom is nie, as jy regtig doof en blind. Jy wil dit wees. Maar hierdie dinge wat ons nou doen is om hierdie ding teë te staan. Natuurlik baie groter, maar ek is oortuig dat wanneer ons werklik daai gevoel op ons agterkop voel, jy sal dit nie elke keer voel wanneer jy in meditasie gaan nie,
hoe dieper jy kan ingaan, sal jy voel, maar hier is nou 'n tinteling. Net soos mense baie keer 'n tinteling in jou hande voel wanneer jy die seën uitspreek. Al hierdie dinge kom maar met oefening en erns, né? Dit is die belangrike ding. Hy gaan aan in vers 20, my bestralingskrag verbind met joune, o siel, want hy het dit nou net bo op die siel versterk. Raak nou die middelpunt van barmhartigheid, dit is bo aan jou jou kop, terwyl strale van die goddelike barmhartigheid goud om die middelpunt aan die kroon van jou kop speel. Liefde vanuit die ewige hemele pols ook daar, een gees, een krag. Die hele kop area is gevul met hierdie krag van liefde. Elke sel drink vanuit die oseaan van liefde. Blaai net om, dan kyk ons na die prentjie. Bo is die pers, is die goddelike barmhartigheid op die kroon. Yeshua sit nou in sy hand aan die agterkant van die kroon. En dan jou voorkop tussen jou wenkbraue. Dit is die liefde, die goddelike liefde. So jou hele kop nou, deur sy hand op jou hoof hier agter, waar die siel dan nou sentreer of sentrale punt is, open dan die kop in die gees of die hoof. Dit is dan wat eerstens gebeur. Dan gaan Vader in 21, dan sê hy, die Vader bestraal die sentrum van geduld. Met geduld. Nou dis by jou keel, by jou strotte hoof, by die maansomtrent waar die Adamsappel is. Ook jy, o siel, raak geduldig met jou menslike kleed. Baie belangrik dat ons liggame aanvaar. Dis jou menslike kleed. So baie mense is ongelukkig. Dis of te lelik of te vet of te krom of te wat ook al. Moenie, aanvaar die kleed. Als wat jy in jou kleed gedoen het wat nie meer heeltemal reg is nie, of het nou lewer of longe of milt is of wat ook al daar binne of hart is, jy het dit self aan jou gedoen. Jy is as kind gesond gebore met uitsonderings wat nou nie gesond gebore word nie. En dit wat jy nou is, moet jy nou maar geduld daarmee hê, want jy het dit veroorsaak. Jy is die kaptein van jou skip. En ons is so baie ongeduldig met ons eie liggame. Of ons vergelyk ons met ander, en dan is ons, sê ons, ons is soveel slegter en leliker en wat ook al. Stop daarmee. Want as jy nie tevrede is met hierdie liggaam wat jy nou in is nie, hoe kan jy nou ooit die siel bereik? Of die siel aktiveer? Ook jy, jou siel, raak geduldig met jou menslike kleed. Geregtigheid naby die hart begin te pols, soos wat jy nou afkom. Met elke polsslag van jou menslike hart voel jy, o siel, hoe hierdie menslike kledingstuk gereed raak om jou te dien. Selfs al het die mens die erns nie ten volle begryp nie, kyk geduldig na hierdie menslike kleed, o siel, en met dieselfde welwillendheid wat jy nou voel, want dit kom van die goedheid van die Vader. Wat hy hier sê is, as jy in daai meditasie diepte kan inkom, dan sal die liggaam, of die siel sal tevrede raak met die liggaam, want die siel is maar waar al jou emosies huisves. En dan sal jy met groot geduld na jou eie menslike kleed kyk. Die geregtigheid wat jy nou in alle erns moet begin uitoefen in jouself, dit word eers 'n krag wanneer jy daai rustigheid het. Sou jy nog steeds besig wees om jou liggaam te beswaar, juis met dinge wat die liggaam sieker maak, afbreek, dan sal hierdie geregtigheid of erns sal kragtige aanmanings kry van Vader se hand bo jou siel. As jy erns het, daar's sekere goed wat jy dalk net nie kan los nie. En dit is maar almal van ons, ons hoef nie net na die wat ons sê verslaaf is nie. Daar's baie kossoorte wat ons eet, drank, koeldranke en goed wat ons drink, verkeerde
mengsels wat nie reg en gesond is vir jou nie. Ek dink nou sommer aan hierdie goed met die baie kaffeïne in wat die mense so drink, hierdie monsterdranke. En hierdie wat is die ander een wat so erg is, die rooibos enetjie? Red Bull, ja. Daai goed mense asseblief, ek wil regtig ons drink dit. Ek sien dit hier op die plaas, die mense drink nie goed soos koeldrank, die kinders drink dit. 'N Red Bull botteltjie wat so groot is, het 17 koppies koffie se kaffeïne. 17. Dis hoekom jy nie kan slaap nie. Dan meng jy ouens nog dit met drank ook. En hierdie ander monsterdrank, jy kan ons nou dink, hoe kan jy 'n ding drink wat monster opstaan? Wat is monster? Kom monster uit die goddelike ryk of uit die sataniese ryk uit? Is mos nou, ek kan nou vir 'n kind dit vra en hy gaan vir jou sê. Maar tog drink ons so lekker daaraan. Al hierdie dinge wat ons doen, veroorsaak dat ons geestelike uitstralings beperk word. Gewone gaskoeldrank het soveel suikere, dat suiker is baie, baie nadelig vir die verbinding tussen liggaam en siel, wat plaasvind via die senuwees. Suiker stomp die senuwees af. En ja, ons is allemaal skuldig, ons kom by mekaar, dan gooi vir jou kopie koeldrank, of wat ook al. Maar ons moet net ernstig werk om dit te verminder, tot ons dit met gemak kan klaarkom. Tot wat 'n glas water vir jou net so lekker voel soos 'n glas koud. Dit is die goed wat hy wil hê ons moet doen om skerp te raak. Daar is ander dinge ook in ons dieet wat hy in die boek Eenheid en die Liefde gehanteer het, wat hy sê met tyd sal kom, sodat ons liggaam heeltemal onderdanig kan raak aan die siel en die siel verder kan een word met haar gees. Nou gaan hy af van die hart af. Die wysheid binne in julle is onuitputlik. Dit is net onderkant die hart. Mens kan haar nie peil nie. Tog is daar in die diepte van julle wese die bewussyn van die 7x7 vlakke en die suiwer geestelike hemele. Alles is binne in julle. Al voel julle siel gevange deur die intellektuele denke van die mens. Sien, hierdie menslike kledingstuk is gereed om te put uit die goddelike wysheid. Let wel die wysheid van bo wat Jakobus van praat, nie die wysheid van onder wat aards, natuurlik, bo self ingesentreerd is nie. Die wysheid van bo is vriendelikheid, sagtheid, welwillendheid, mildheid, al die eienskappe wat hy daar lys in daai vers. My stroom vloei verder deur jou, o siel. Dit is my lewe, my liefde, my skepperkrag en sy stroom na die bewussynsentrum van die goddelike wil. Omtrent die by jou maagholte. Die prentjie sê julle dit sien. Kyk o siel hoe die mens binne die wil van Vader, van die Allervader probeer optree. Hoeveel die mens gewillig in my voetspore volg. Weer eens bestraal my geduld jou. Jy herken hoe die mens ook sukkel met die vlak van orde, die heel onderste vlak nou tussen die bekkenbene, die einde van jou rugstring, die stuitjie. Nou, o siel, voel jy dat hierdie kleed voor jou buig, dat die mens, dis die vlees, gereed is om jou te dien, die siel. En jy, o mens, voel nou die vreugde in jou binneste. Hoe kragtig stroom die lewe, die liefde deur jou. As jy, o mens, een met die siel is, sal jy waarlik met ligvoetigheid deur die materie reis en oor al jou probleme kom wat jy hier en daar het. O mense kind, kyk hoe diep lewe, hoe die lewe diep in die sole van jou voete pols. So nou in jou meditasie van jou orde energiepunt of energiesentrum, trek jy dit nou af na die sole van jou voete. En hoe kragtig stroom die liefde na die aarde en in die aarde in. Daar is slegs een eenheid en dit is die moederlike eienskap wat verenig is met die vaderlike eienskap. Aarde is jou moeder. Sy is een met die gees van die Vader. Jy, o mens, is van die aarde, word deur haar gevoed. En jy ontvang alle bestraling van haar af,
en weet nie van al die dinge wat aan die aarde aan jou gee nie. Kyk, al die uitstraling wat deur jou moeder uitgegee word, is vol lig. Tensy hierdie liggevulde uitstraling die duister straling tref wat nog in jou is, o mensekind. Veroorsaak deur gebrekkige denke en uit die hart van die saak gebrekkige meditasie. Indien slegs liefde van julle af na moeder aarde vloei, o mens, sal sy julle met alle mag dien. Ek het nou al gepraat oor die mannelike en die vroulike, dat die goddelike gees wat eindelijk in gevangenskap in die middel die sentrum van die aarde is, as 'n geestelike som, dit is daar die hart van die moeder, wat vir ons die krag vanuit die aardse gee. En die aardse is jou hele lichaam wat hoofsaaklik bestaan uit silica en water. En albei kom in die aarde uit voort. Alles wat in jou maag ingaan, by jou mond ingaan, kom van die aarde af. En alles wat in jou lichaam opgeneem word en na die fynere dele van die siel toe gaan, is ook die geestelike fynere deel van die aardse siele. Dit noem ons dan die geestelike deel of die siel spesifikums. So sal jy uit 'n koringkorrel en 'n mieliepit sal jy net daai klein lewende pit opneem. Uit 'n eier sal die siel daai klein bevrugte deeltjie in die eier wat net soos 'n swart olletjie is, sal die siel daai stukkie opneem van die eier. Die res sal jou liggaam opneem. Daar is wel ook ander siele dele wat na die siel toe gaan op 'n ander manier, maar dit is hoofsaaklik hoe dit werk. En die aarde voed ons, al dink ons nie daaraan nie, maar ons dis tyd laat ons dit begin in ons gedagtes inkry. Hier is geen sprake van aanbidding van die aarde nie. Ons is nie pantheïste nie. Hulle doen dit. Tree huggers en sulke goed, hulle aanbid letterlik die natuur. Dit is nie vir die Adamiet gegee nie. Dat het wel vir die rooi Indiaan gegee is en in 'n mate vir die swartes, die natuurmense wat 'n natuurgeloof volg, dit is daar's baie bewyse. Gaan kyk maar net hoe hulle verenig met die natuur. Dit is vir hulle gegee. Woord sê so. En ons is bokant dit. Ons gebruik die natuur om eenheid te kry baie hoër as wat hulle ooit sal kan kom. Want hierdie dinge wat ons nou hier lees, hierdie meditasie gebede is vir die Adamiet gegee. Net vir sy kinders. Die ander sal ook probeer om hierdie meditasies te laat gebeur en hulle gebruik goed soos yoga en boeddhistiese afsondering en stilword rituele wat ek nie eens ken nie. Die ou klomp hindoeïste het weer 'n ander manier. Al daai maniere is nie Vader se manier nie en dit mag nie deur ons gedoen word nie. Baie van hulle aanbid snaakse goed. Die hindoeïste aanbid 'n koei. Nou wat sê julle vanmôre sê as ek vir julle begin leer, julle moet nou die koei aanbid. Hier sal môre nie een mens oor wees nie. Want jou gees in jou sê vir jou dis nonsens. Ons is ver verhewe bo dit. En vir 'n swarte is dit baie makliker om dit te doen. En hulle gaan ook in transe in. Hulle mediteer ook. Die toordokter doen dit met behulp van dollosse of 'n mal rondspring om die vuur. Julle het al so baie dit gesien. Daai ritualistiese vuur danse wat in die natuurgodsdienste plaasvind. Dit is hoe hulle dan oorgaan in die geestesdimensie. Maar ek wil dit hier so sterk stel dat dit nie ons manier is nie. Ons manier is rustig, sit op 'n stoel en soos wat hy sê en ervaar Vader se hand oor jou regdeur tot in die aarde. En dis hoe ons met die aardse energie verbind. En nou is die twee terminale, positief Vader, negatief Moeder, is nou gekoppel en jou hart, die sentrum van jou wese, stuur dan nou al jou energiewiele binne die groot wiel, binne Vader se wiel. Die Gees is die wiel van die Segel 1. Al hierdie wiele kom nou in tot lewe
en nou stuur ons krag uit. Ons gaan aan. Soms by vers 25. Wees nou bewus o mens dat die siel op hierdie oomblik haar krag stap vir stap terugneem. Sodat jy kan besef dat jy nie lewe nie, maar jy is, want jy is maar aarde van hierdie aarde. Jy is materie en die lewe in jou is gees. Sodat jy jou mens kan leer om jou bewussyn in die siel te plaas, sal laasgenoemde nou sy kragte onttrek. Net soveel lewenskragte sal in jou oorbly, o mens, sodat jy jouself kan onderhou. Die siel trek die lewe, die krag van julle voete, van julle skene en van die knieë en dye. Hierdie liggaamsdele is swaar en roerloos. Die siel onttrek van die sentrum van die orde, van die sentrum van die wil, van die sentrum van wysheid, van geregtigheid, geduld, liefde en genade. Die menslike liggaam raak heeltemal ontspanne en vorm 'n eenheid met die aarde. En dis wat jy nou moet beoefen terwyl jy in daai sittende posisie is. Nou onttrek jy van die liggaam, sodat die liggaam ontspanne kan raak en een kan raak met die vroulike deel, naamlik die aarde. Nou is siel, jy wat in jou innerlike 'n broer is, 'n suster van die lig. Kom steek jou hand uit na my, dis na Vader. Verlaat hierdie menslike kleed. Vertrou jouself aan my toe, kom. Kyk om jou, dowerig sien jy my in die lig. Ek het self die hemelse pracht verdof. Moenie bang wees vir die toestand van vryheid wat julle wese ervaar nie. Ek dink baie van ons mense wat nou al so vir oomblikke uit hulle liggame was, het dalk nie genoeg aandag gegee aan hierdie ding dat jy die siel moet onttrek uit die liggaam uit. Soos wat jy nou afgaan van bo, soos wat ons gelees het, gaan jy af en jy aktiveer die hele siel en liggaam. En jy verbind met die vroulike. Dan kom jy terug in jou gees, in jou gebed, in jou meditasie en jy onttrek jouself, jou siel, van elke 7 punte. Elkeen van hulle. Nou is die siel los, maar die liggaam is ontspanne. Die liggaam is nie nou gespanne nie. Want dis wat met meeste mense gebeur het, wat ek gehoor het, en ek het van talle al gehoor. Skielik gaan hulle kop bo oop, en hulle gaan uit hulle liggaam uit. Maar dit is die hele ding met die meditasie, is om in 'n tydlose, ruimtelose, materielose toestand te kom. Dan skrik die liggaam so, woeps, dan sy ou weer terug. En dan raak het moeiliker. Dit het al gebeur met my in drome, dan weet ek hierdie is nie 'n droom nie, ek weet ek is buite my liggaam, en dan skrik jy, en dan sê, woeps, dan sê weer terug in die liggaam. Dan voel jy so sleg, en vraag jy vir Vader, asseblief weer, ek sal nie hierdie keer skrik nie. En dan gebeur het net vir maande of jare daarna nie weer. So al hierdie dinge is oefening. Die liggaam moet in 'n rustige toestand wees vir die siel om uit te gaan. Nou as ons voorbeelde gaan kyk in Yeshua se 3,5 jaar op aarde, dan sal jy sien dat hy mense vat na sterre hemele toe. Dan sê hy, almal moet nou gaan slaap, dan kap hulle net so om, dan slaap hulle dadelik. Al sy apostels en ander mense. Dan neem hy hulle almal in 'n tipe van 'n droom na die plekke toe wat hy vir hulle wys. En as hulle wakker word, dan sê hulle allemaal, maar ons het allemaal dieselfde droom gehad, want hulle praat met mekaar. Dit was net basis, die liggaam het in 'n rusttoestand ingegaan, was nie 'n faktor nie, en hulle kon nou Venus, Saturnus, wat 'n plek ook al hulle heen gevat het. En dan het hulle alles ervaar. Dit is maar net nog, omdat hulle nog nie geoefend is, om juist in rustigheid self daar uit te gaan het. Hierdie is juist ten doel om dit vir ons te laat plaasvind. Nou, o siel, jy wat in jou innerlike 'n broer is, ach nie, ons het dit nou gelees, nee, vers 28, sien, ek wil met julle saamstap buite tyd en ruimte. Ek, Yeshua, die gesalfde, lei julle na die lig waarvandaan julle gekom het. Ek lei julle na aktiwiteite wat nie gebonde is aan die wette van hierdie aarde nie. Ek lei julle na vryheid, steek julle hand uit na my, julle beweeg vrylik rond.
Daar is geen mure nie. Julle sien die dowwe lig wie ek is, vir jou verdof, en jy sien in die wytes in. Julle styg bo die aarde uit, vry en ongebonde. Jy loop na die werklikheid. Dit is hoe dit gaan voel wanneer jy daai meditasie met sukses begin doen. Onthou, mure en die goed is nie meer daar nie, dis weg, jy sien alles. Jy sien net so goed voor jou as agter jou. Jy sien alles, na alle kante toe. Dis moeilik om dit te verduidelik as jy dit nog nie met jou gebeur het nie, maar moenie skrik nie. Nou is jy in daai ligloos, of jy is in 'n ligte toestand, jy weeg niks, jy voel niks wat swaar is aan jou. En dit is dan waar hy ons wil hê. Daar is duisternis op hierdie helfte van die aarde, dit is altyd so, want die aarde is rond. Staan op en jy sal die sonlig sien. Kom met hierdie eerste oefening, moet jylle jyself heeltemaal oorgee aan die vryheid om die aardse sweer te beskou. Moenie na die donker skade wees kyk nie, maar sien, hier en daar die lig en versterk dit. Laat my liefde, wie ook aan jylle behoort, deur jylle vloei, na al die lande wat uitgesprei is aan jylle voete, na jylle broers en sisters wat net soos jylle hierdie planeet in die aardse kleed bewandel. Dit is dan waar jy jouself sal bevind, bokant hierdie aarde, en jy sal alles sien wat daar onder aangaan, en dit is dan juist die doel om vanuit daai posisie dan die seëninge te bring aan die ander wat nog vasgevang is in hulle liggame. Dis nie nou om net 'n heerlike reis te hê en dit te geniet nie. Daar's 'n doel agter al hierdie dinge wat ons moet doen. Omring hulle met die band van liefde vanuit die hemele. Het jy dit nou in jou? Natuurlik het jy. Jy het nou die positief manlike en die negatief vroulike het een geword in jou. Jy het jou liggaam verlaat en hierdie hartsentrum van jou is die krag waarmee jy nou deur die hele al gaan met al hierdie ander 6 energiepunte daarby. Vanuit julle oogpunt herken julle hoe hulle net so sukkel soos julle, soos alle siele, julle broers en susters. Julle sien hoe hulle hul met hulle liggame identifiseer, wat niks anderste is as materie nie, net soos wat julle met hulle identifiseer. Begryplike liefde stroom deur julle. Hierdie liefde versprei deur seën in my naam na die mineraal, plant en diereryk en deur alle natuurwesens te seën. Julle sien hulle nou. Kyk mooi. Dit is nie skade wees nie. Kyk na die vreugde in hierdie verskillende uitdrukkings van die gees. Weereens seën julle al julle broers en susters van hierdie aardse sweer in my naam. Hier praat hy dan van die natuurgeeste wat dan sigbaar word vir jou, wat tussen bome takke is en in die minerale ryk is en in die diere ryk. Kom nou terug, o siel, maar behou die bewussyn van jou ware wese, selfs wanneer jy weer eens met jou aardse kleed verenig is. Hierdie bewussyn word oorgedra aan jou mens, wanneer jy, o siel, daarin geboei voel. So die siele bewussyn moet dan nog steeds behou word, al is jy in jou liggaam. En naarmate jy hierdie oefening meer en meer reg kry en makkeliker word, sal jy dan in jou mens, in jou wese, in jou liggaam, sal jy onmiddellik hierdie sweer kan bereik. Dit sal nie 'n meditasie noodsaaklik of noodsaak. Vers 33, aanvaar hierdie kledingstuk en herken dit, dis nou jou liggaam. En wees verheug dat jy in staat is om op hierdie aarde daarin te wandel. En ek is dood oortuig dat as jy so groot liefde en 'n verheuging het in jou liggaam, dat daai krag gaan jou liggaam verbeter, waar daar 'n tekort is. Miskien het jy 'n swak hart, miskien is jou longe kla, miskien is dit of dat, maar in hierdie verheuging in jou liggaam kan genesing plaasvind. Ek is seker daarvan. Jy sien nou die skade wees wat jy in jouself dra, maar jy sien ook die wonderlike taak om my Yeshua die gesalfde te help, sodat daar vrede op aarde kan wees
en sodat ek alle dinge nuut kan maak. Hy sê dit self, kyk, ek maak alles nuut. So die eerste ding nou met ons wat hy nuut maak is jouself. Hy maak ons nuut, bedoelend, hy skei die siel van die liggaam, sodat die siel in die sfere van die goddelike kan begin beweeg, en dan bring hierdie siel genesing, maak nuut, vrede. Daar staan in die skrif, salig is die vredemakers. En dit is wanneer ons bid wat hy vir ons geleer het, stuur jou liefde na alle brandpunte op die aarde. Ek kan nie aan al die brandpunte op die aarde dink nie, maar daar is te veel, maar ek dink altyd aan elke plek waar hulle mense prik, inspuitings gee. Dis 'n brandpunt van die bose. Elke oorlogsone, elke plek waar kindertjies gebloei word vir adrenokroom, elke plek waar allerhande ander gruwels met kinders gedoen word. En dis wat ons liefde moet stuur, alhoewel jy nie weet waar al hierdie plekke is nie, want dit is hoogs geheim, stuur jy lig, omdat die engele weet waar dit is, en hulle weet wat om te doen, maar omdat jy lig stuur, kan hulle getaak word, om die opdragte uit te voer, om dit tot stand te, of om te draai. Ek wil net daar praat vandag oor ons elke oggend se gebed by die wiel, en al die ander mense oor Suid-Afrika wat intens bid, wat nou verenig is in Gilgal. Mense het julle agtergekom dat vergeleke met 'n jaar of twee terug, daar is baie minder opstande in hierdie land. Ja. Daar is baie minder optogte. Die laaste was nou daai geskrikwekkende ding in KwaZulu-Natal, maar dit is mobilisasie vir oorlog. Dis waar hulle voorrade en goed nou gaan haal het vir die oorlog wat nou kom. Maar jy sien nie meer hierdie ontwrigtende goed meer so kwyt nie. Omdat ons bid en vrede oor hierdie hele land bid, gaan Vader se engele en hulle trap daai klomp vas. Hulle vat hulle vas, want ons het gevra. So hulle mag dit nie doen sonder dat ons vra nie, want dan is ons vrye wil in gedrang. So ons moet aanhou bid teen al hierdie brandpunte. En ons moet aanhou lig stuur na al hierdie brandpunte. Want dit werk. Ek sê vir julle, dit werk. Julle krag, die lewe, die volheid stroom weer eens in julle menslike kleed in. Deur middel van die middelpunt van barmhartigheid stroom die lewe voort na die middelpunt van liefde, geduld, geregtigheid, na wysheid, wil en uiteindelik goddelike orde. Prentjie linkerkant. Daar vertoef jy in die wete dat jy weer heeltemal verenig is met die mens. Die lewe pulseer weer eens die hele pad tot by die voetsole en tot by julle vingerpunte. Alhoewel julle steeds op hierdie vlak van orde beweeg, terwyl julle julle in die aardse kleed bevind, sien julle nietemin die lig, daardie ek is die lig, wat ook binne in julle is, sowel as in julle almal in die hele wye wêreld van die aarde, die lig wat deur hierdie aarde aan deur julle wil gaan. My liewe disippels, kry julle bewussyn in lyn met julle siel. Mag julle self hierdie meditasie daagliks en soortgelyke vorm beoefen. Indien julle wil, julle hoef nie by die presiese woorde te hou nie. Julle is vry om julle eie woorde te kies en net so vrylik as wat julle bewussyn deur julle siel in julle binneste ontvou. Moenie toelaat dat hierdie meditasie meganies word nie, soos ons Vader wat in die hemel is. Onthou julle hele ou klasse dit altyd so gedoen. Dis meganies. Daar's niks in so 'n gebed nie. Hierdie ding moet diep innerlik en uit jou diepste wese kom, soos wat jy dit wil laat lei. Want deur dit te doen, sal julle weer inbreuk maak op julle innerlike vryheid. Hierdie meditasie word slegs as voorbeeld gegee. Volgens julle sielsgevoelens kan dit heel moontlik 'n ander weg gaan en dit behoort. Want hierdeur identifiseer julle julleself as my ware disippels, omdat julle nie meer op iemand of iets steun nie, omdat julle self 'n rots geword het. Julle is die rots waarop ek my innerlike kerk, my innerlike gemeenskap kan bou. My seën is ook in julle, my krag vloei deur julle. Gaan voort op die pad van eenheid met my in 'n nuwe bewussyn verhef tot 'n hoër vlak.
wonderlik dat ons die belofte kry wat hy vir Petrus gegee het. Gesê, jy is die rots waarop ek my gemeente sal bou. En Petrus stel die oorwinning van die vlees voor. En die oomblik as jy die Petrus vlak bereik het dat jou vlees oorwin is, dan word jy 'n rots vir Yeshua. En op daai rots sal hy dan nou sy gemeente in jou bou. En sy gemeente is die geestelike koninkryk. En hy sê, moenie heeltyd nou maar 'n tipe van 'n patroon volg nie. Partykeer sal jy dink aan iemand in die aardse sweer waarmee dit bitter swaar gaan, of jy sal iewers op internet hoor van 'n plek wat so moeilik en swaar gaan en dit bloedig is. Dan gaan jy in jou meditasie geestelike toestand, gaan jy na daardie plek toe. Al kan jy nog nie die ervaring hê dat jy uit jou liggaam is nie. Bedink dit. Onthou, waar jou gedagtes heen gaan, is waar jou gees is. So as jy nou kan dink aan 'n plek waar daar nou groot probleme is, dan kan jy daarheen gaan in jou gees. En jy kan daar, sal jy verlossing kan bring. Sê nou maar, daar waar nou 'n groot ontploffing is, al die plekke wat geraak is daar, daarom toe nou nie so 'n hoë tsunami, maar daar het nou hierdie naweek iets verskrikliks op die aarde gebeur. En dit is in lyn met die reeks verskriklikhede wat nou al hoe erger gaan word, totdat hierdie aarde gaan kantel, en hierdie hele kors gaan begin skeur, en die effekte wat dit gaan hê, gaan geweldige oorstromings, skuddings, natuur, katastrofes, al hierdie natuurveranderings wat ons so sien, die reën, die droogtes, die winde, die orkane, al daai goed, is dinge waarteen ons kan bid. Ons weet dit moet gebeur, want dit is die geboortepyne van die aarde, maar ons kan keer dat Vader se kinders daarin omkom, of dat hulle dan net in 'n hoër vlak sal oorgaan aan die ander kant toe. Baie dankie, ons sal dan môre verder gaan.